Goeiedag en baie welkom by die Moeseykoor denkings. Ons praat oor die nuwe som totaal. En ons almal wil meer hê in hierdie lewe, maar God tel anders op. En hierdie week fokus ons op die tema van vergenoegdheid. Hoe kom ek op 'n plek waar ek met vergenoegdheid kan leef? Ons teksgedeelte vir vandag is Filippense 4 vers 11 tot 13 en ek lees dit graag vir ons saam. Nie dat ek dit uit gebrek sê nie. Want ek het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. Ek weet om vernederd te word. Ek weet ook om oorvlo oorvloed te hê. In elke opsig, in en alle dinge is ek onderrig om versadig te word, sowel as om honger te ly. Om oorvloedig te hê, sowel as om gebrek te ly. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee meer en meer. Dis ons wêreld van vooruitgang. Daar is iets in die mens wat ons bly dryf na vooruitgang. En dan definieer ons ook hoe ons kyk na hierdie vooruitgang. Nou die oordonderre narratief is dis meer, dis groter, dis beter en dan soek ons dit alles vinniger. Richard Svenson schrijf in sy boekie contentment more and more of everything faster and faster progress does not care what kind of more we can now choose from millions of goods and services from bassinets to bombs from penicillin to pornography just as long as people are willing to pay for it nou op 'n manier Dryf die, die ekonomie. En die van ons wat in besigheid is, weet dat ons 'n behoefte moet skep by ons kliënte. Ons moet hulle oortuig dat hulle ons produkte en dienste benodig. En daarom plaas ons die individu in die middel van ons bemarkingsveldtog. En ons vertel vir die individu dat hy meer verdien en dat dit sy reg is om meer te kry. Meer plesier, meer geld, meer ervarings, meer leergeleenthede, groter motors, groter huise, huise by die see, huise in die bos, meer en meer sukses in terme van besittings en status. Salomo skryf in Prediker 2 dat hy in vyf verskillende goed geluk en vervulling gesoek het, maar dat dit nie vir hom vergenoegdheid verskaf het. Nie. In opvoeding, in plesier, in in en opvoeding, en plesier, en prestasie, en rykdom en en sukses. En dan skryf hy in Prediker 2:17 dat hy die lewe begin haat het omdat hy nie die vervulling kon ontvang wat hy gesoek het nie. Daarom skryf hy later in Prediker 6 dat ons vergenoegdeheid moet vind, anders te gaan ons in hierdie lewe geen sin en betekenis vind nie sien as ons nie vergenoegdheid vind nie verloor ons eintlik beheer en dan val ons vir die boodskap die narratief dat ons meer en meer benodig. In ons teks vandag noem Paulus in sy brief aan die gemeente in Filippense dat hy vergenoegdheid moet aanleer in alle omstandighede. Vergenoegdheid moet aangeleer word. Dit moet intentioneel wees. Dit gaan nie van self gebeur nie. En dit moet geoefen word. Ek het jare terug 3 kommers marathons gehardloop. En dit het nie net van self gebeur nie. Dit het dissipline geneem. Ek moes elke dag oefen. Sodat ek myself kon voorberei vir 'n jaar lank. Twee ander dissiplines wat my help met vergenoegdheid is eerstens vas. Ek probeer om weekliks vir 24 uur sonder kos te gaan. Dit help my om te besef dat God my bron is. Dat my grootste soeke is na Hom. Ets anders wat ek probeer beoefen in my lewe is om produkte langer te gebruik as wat ek dit betaal, veral motors. Ek hou daarvan om my motors klaar te betaal en dan nog vir 'n paar jaar lank te ry. Meeste van ons weet ek hou daarvan as sy laaste payment betaal is van die ou motor, af wil ons 'n nuwe een gaan koop. USA Today Het navorsing gedoen om te probeer agterkom hoeveel uur ons in 'n dag nodig het om 'n gebalanseerde lewe te leef. En hulle navorsing het bewys ons benodig 42 uur per dag. Toe ek dit lees, toe besef ek dat hierdie lewe van meer en meer nie moontlik is nie. Nie eers vir 'n gebalanseerde lewe nie. En ek dink die vraag wat ek jou wil vra vir oggend of vandag is ervaar jy rus vir jou siel. Ervaar jy hoe jy nou waar jy is tevrede is. Dit beteken nie dat jy ambisieloos leef nie. Maar weet jy dat waar jy nou is, is waar God jou wil hê. Paulus sit hier besig om 'n brief te skryf onder Heysearis. Hy wil dalk nog baie meer doen vir Jesus maar hy aanvaar dat waar hy is nou is waar God hom wil hê en hy skryf hierdie briewe met 'n vergenoegdheid dalk het jy vergenoegdheid nodig wat het jy nodig in jou lewe om vergenoegdheid te leer om by daai punt te kom dat jy nie val vir hierdie narratief van meer en meer Ek hoop jy vind iets wat jou kan help om dit aan te leer. Kom ons bid saam. Here baie dankie vir hierdie woorde van Paulus dat hy ons leer om op hierdie punt te kom om vergenoeg te wees. En Here ons weet dat saam met hierdie lewe van meer en meer en vooruitgang kom al ook baie meer stres, baie meer probleme, baie meer siek wees. En Here ons vra kom help ons om op 'n baie plek te kom waar ons kan leef met vergenoegdeheid waar ons kan gaan deur hierdie stroom in ons wêreld wat ons die heeltyd druk vir meer en meer waar ons op 'n plek kan kom saam met U van genoeg vergenoegdeheid ons vra dit in Jesus naam amen